Die rasionale funksie 3x tot die mag 3 min 12x op x kwadraat min 1 word gegee en ons moet dit skets. So die drie hoofdinge waarna ons gaan kyk is die afsnitte, die asimptotes en die stasionêre punte. Afsnitte maak x0 0 0. Maak y0, onthou ons werk net met die teller. Die teller moet gelyk wees aan 0, so ek het 3 factoriseer dit, ek kry 3 afsnitte. Ek dui dit aan op my kartesiese vlak. Met 'n rasionale funksie sal daar altyd 'n vertikale asimptote wees. So stel die noemer gelyk aan 0, kry my 1 of 2 in hierdie geval vertikale asimptotes. Nou baie belangrik, hierdie is 'n onegte breuk. So daar gaan nie 'n horisontale asimptote wees nie, maar wel 'n diagonale of 'n skuins asimptoot. Ek begin die proses deur langdeling. Ek kry f van x as 'n heel getal en 'n breuk. Onthou, dis altyd die res op die oorspronklike noemer. So dit is f van x is gelyk aan 3x minus 9x op x kwadraat min 1. Kry die resgedeelte alleen. Ek sien ek het nie die x daar ingevul nie. So dis f van x minus die heel getal en dan die res op die oorspronklike noemer. Kry die limiet van x streef na oneindig aan beide kante. Aan die linkerkant het ek my standaardvorm, aan die regterkant kry ek 0. So ek het die limiet van x streef na 0 van f van x minus mx plus c wat my skuinsasymptoot gaan wees. Onthou, dit moet 'n minus wees, so ek maak seker van die teken. So ek het y is daar gelyk aan 3x wat my skuinsasymptote simboliseer. Vir stasionêre punte word die eerste afgeleide altyd gelykgestel aan 0. Dus word die teller gelykgestel aan 0. Maar hier kan jy sien ek het 'n x tot die mag 4 plus 'n x tot die mag 2 plus nog 'n waarde. So dis alles is positief. So daar's geen plek waar dit gelyk gaan wees aan 0 nie. Dit gaan oral groter wees as 0. Met ander woorde, ek gaan net positiewe gradiënte kry van min oneindig tot positief oneindig. Ek het op die skets aangedui in die rigting waarin die grafiek sal lê. Ek het nie dit akkuraat geskets nie, maar daai twee gedeeltes wat ek geel ingekleur het, daar's geen manier die grafiek kan daar hardloop nie, want dan gaan my een van die twee asimptotes gesny moet word as die gradiënt die heeltyd positief moet wees. En hy kan nie, ons het die bewys, die gradiënt kan nie negatief wees nie. So daai twee geel areas word geëlimineer. Die finale skets, maak seker jy skryf jou koördinate in van jou drie afsnitte. En dan daar by 0 0 is actually 'n buigpunt. Jy kan dit sien, want die konkaviteit verander. So daai is 'n buigpunt. Verder is daar geen stasionêre punte nie. Indien jy wonder hoekom die grafiek die asimptote sny by 0 0, onthou, baie belangrik, die asimptoot word verteenwoordig wanneer x streef na oneindig, nie wanneer x 0 is nie. As x 0, het ons reeds by die afsnitte bewys, wel met x afsnit en met y afsnit het ons twee keer bewys dat die punt 0 0 bestaan. So die punt 0 0 is wel 'n afsnit, hy sny wel die asimptote, maar baie belangrik, die asimptote is net vir wanneer x streef na oneindig, nie in die tussenin areas nie.